Die klein skooltjie met die goeie of groot hart is geleë in Blankenhoven Park in Bloemfontein in die Vrystaat. Nou vanaand wys ons vir jou hoe hierdie 70 kleuters vir jou gaan vermaak vir die volgende halfuur op jou kassie. Vanaand vind ons bietjie meer uit oor die skool, die ontstaan en ook die kleuters wat hier skool gaan. En ons het ook vanaand 'n noot vir noot spel op kleutervlak wat vanaand gaan plaasvind. Alles en nog meer binne die volgende halfuur op jou kassie. Ek is Antonie Bougas en welkom by Klein skooltjie! Dis reg, dis die klein skooltjie met die groot hart waar ons vanaand kuier in Langenhoven Park. Net hierna is ons weer terug en onthou, vir meer inligting, besoek ons webtuiste by kleuterzonetv.com. Daar kan jy ook gaan kyk na al die videogrepe van al die verskillende skooltjies wat sover besoek is in hierdie reeks. Onthou, hulle sê glo deur die oë van 'n kleuter. Nou ja, dit is waarvoor ons staan. Ek gaan famous word. Ek gaan 'n champion word. Ek hou van Hello Kitty. Hallo my oupa. Hallo Afrika. Ek wil soos Barbie eendag word. Hallo papa. Ek hou van dinosaurs. Ek gaan Spider-Man word. Ek gaan 'n Jappie speel word. Hallo mamma, papa. Ek hou van oorballe. Hallo. As ek het word, dan is ek 'n sussie. Ek het baie famous word. Ek is so lekker so skool. Ek wil op TV wees. Hallo papa. Hallo ouma, ouma. Hallo Afrika. Ek wil boer word. Ek wil Hello Kitty as ek groot is. Ek hou van die Bybel. Ek is lief vir Jesus. Eet 'n appel elke dag. Ek is Arney van die Kerk. Ek is die skoolhoof van Kleinskooltjie Kleuterskool hier in Langenhoven Park in Bloemfontein. Nou ons het by ons kleuterskooltjie so 60 kinders, 60, 65 kindertjies, want ons wil graag ons klassies klein hou. Ons wil min of meer so 15 kleuters in 'n klas hê. Ons begin by ouderdom 2 en 'n half en dan gaan ons op tot graad R toe. Ons kindertjies is almal lekker van hierdie woonbuurt en van waar ook hulle ook al gehoor het van ons. By ons kleuterskooltjie begin ons in die oggende min of meer 7 uur vir ouers wat nou vroeg gaan werk in die oggende. Dan het ons kinders 'n lostydjie wat hulle kies om te speel binne in die klaskamers of buite op die speelterrein. Om 9 uur se kant roep ons almal in, dan begin die amptelike dag se programmetjie waar ons Bybel lees vir hulle en waar hulle Bybelliedjies sing. Na dit gaan ons na ons tafeltjies toe waar ons tafelwerkies doen. Na die tafelwerkies is dit lekker happie tyd en die ouers pak gewoonlik self vir die kinders lekker gesonde kossies in. Na happie tyd speel hulle lekker buite en dan roep ons hulle daarna in vir skepende aktiwiteite. Ons fokus baie by ons kleuterskool op rympies, liedjies en so, want ons glo as jou taalvaardighede goed ontwikkel is, val alles sommer vir jou later in jou lewe in plek. Ons personeel, ons bestaan uit omtrent 7 personeellede waarvan daar 5 juffrouens is. Omdat ons een klassietjie baie meer kindertjies in het, het ons 2 juffrouens daar vanjaar. Ons het ook 2 assistente wat voltyds op die terrein werk en wat die kinders help dat hulle nie seer kry nie en oppas en so. Ons het gewoonlik twee keer 'n jaar het ons dan nou konsertjies. Ons het 'n oupa en ouma dag waar ons die oupas en oumas nooi om te kom kyk hoe mooi hulle kleinkinders werk. En dan natuurlik het ons elke jaar 'n rugbydaggie ook wat ons kleuterskooltjie aanbied waar ons al die ander kleuterskole nooi om saam met ons te kom speel. Dit is basies dit. By Klein Skooltjie glo ons daarin om elke maatjie individueel te aanvaar vir wat hy is. Ons glo dis unieke skepsels wat God geskep het en daarom beoordeel ons die kinders en vergelyk ons die kinders met mekaar nie. Ons naam is die Klein Skooltjie met die groot hart en ons probeer regtig daai lese uitoefen. Ons konsert vanaand se tema is noot vir noot. Ons plan is dat ons juffrouens is die groot skooltjie en ons gaan nou meeding teen die klein skooltjie wat die kleuters van ons kleuterskool is. Ons gaan dan 'n bietjie Bybelvragies vra en dan gaan ons dan bietjie eintlik die groot skooltjie toets om te kyk of hulle dieselfde wonderlike Bybelkennis het as die klein skooltjie. Dit gaan nogal 'n verrassing inhou om te sien wat die groot skooltjie gaan antwoord en die ouers gaan kan sien wat se wonderlike Bybelkenners ons klein skooltjie maats het. Klein skooltjie bestaan nou al 20 jaar. Dit het aanvanklik begin as 'n dagsorg. Toe het dit so geweldig uitgebrei, aangesien Langenhoven Park nou 'n gebied is wat baie ontwikkel op hierdie stadium. Ons skooltjie bars uit sy naadheid op die stadium omdat die woongebied groter word daagliks. So ons is in die proses om te wonder of ons moet uitbrei en of ons ons getalle dieselfde gaan hou. Daar lê nog baie goeie vooruitsigte vir ons in die toekoms voor. Ouers wat belangstel in hierdie lekker kleuterskool van ons is baie welkom om ons te kontak. Julle kan kyk na www.kleinskooltjie.com. Verder my telefoonnommer is 074 202 4444. Julle is baie welkom om ons kleuterskool te kom besoek en te kyk hoe mooi lyk dit hier. Baie dankie. Ek gaan baie ryk word. Hallo ouma, ek sal vir julle. Ek gaan cheetah-rugby word. Ek wil 'n butterfly word eendag. Ek is Suid-Afrika se Ben 10. Hallo mamma. Ek hou baie van die skool. You look down and all the heavy shoot is dead and he said, Miss Polly will send to bed. Rose got a paper on a bowl, bowl, bowl. I'll be back in the morning with my bowl, bowl, bowl. Noag het 'n ark gebou. Die mense het hom uitgejou. Noag het ons so gebly, maar hy was vol venyn. Reën sal neer in strome. Reën sal neer in strome. Reën sal neer in strome. En het maar agterspring. Wat van diere? Moenie worry nie, God sal sorg. Kleuter twee sak die diere in, die aap en die beer en die katte. En die ark sit vol en wag op die groot oorlog. Lekker bietjie te koop. Ek gaan 'n polisieman word. Ek hou van Hello Kitty. Ek hou van kleinskooltjie, want ons het 'n goeie hart. Ek hou baie van kuns. Gaan 'n dogter word. Hallo. Hallo my oupa. Ek teken 'n vliegtuig. Ek hou van dans. Hallo mamma en pappa. Hallo Suid-Afrika. Ek wil net vir my ouers sê, ag, verskriklik baie dankie dat julle altyd bereid is om met glimlagte in die oggend hier by die kleuterskool op te daag, dat julle altyd ons so ondersteun in elke plan wat ons vir hierdie kleuterskool het. In die maatjies van hierdie kleuterskool, die juffrouens is geweldig lief vir julle. Ons bid vir julle elke aand en is lekker om julle te leer ken. En dan natuurlik vir die personeel, almal van julle, baie dankie vir hierdie perd wat ons kon opsaal en vir Kleutersone dat julle ook vanaand vir ons die kans gegee het om ons ou kleuterskooltjie beter te bemark. Geniet die aand verder saam met ons.